pad na 'n vrou event in Porterville waar ek die speaker gaan wees. So let's get ready with me to go to Porterville. However, daar's iets wat ek wil vandag oor praat en dit is wat die woord van die Here sê, dat die mag van lewe en dood lê in die tong. Wat vir my sê dat die klein gedeelte van ons liggaam wat die tong is, is 'n baie powerful gedeelte. Want met hierdie tong kan ons afbreek of met hierdie tong kan ons opbou. En die mooiste van alles is dat die Here los alles in ons hande. Hy laat ons besluit hoe ons hierdie tong gaan gebruik. Kom ons maak klaar. Skema vir vandag se event is purple, so ek het gedink ek gaan vandag weer 'n bietjie vir haar aantrek. Ek het haar verlede jaar gekoop by Shein en haar nog net een keer aangehad. Maar om terug te kom na die tong toe. Ons gebruik hierdie tong wat ons moet eintlik gebruik om die Here se naam groot te maak, om die Here te eer, te lof, te prys en te bid, om mense op te bou. Gebruik ons tog om mense te oordeel, om mense af te breek, om lelik te praat van mense. Vloeke teenoor mense se lewens uitspreek. En ek het altyd vir myself gesê dat ek wil nooit vir my in 'n posisie vind waar ek voel ek het die reg om mense te oordeel waar hulle nou tans in hulle lewe is nie. Want ek het te veel keer gesien mense wat ander mense oordeel vir waar hulle in hulle lewe is, hoe die einste mense wat geoordeel het, dit bekom het wat hulle geoordeel het. En besides die feit dat ons mekaar oordeel, uiter ons tog sulke lelike woorde aan mekaar en praat lelik van mekaar, man. En ek het net besluit ek gaan nie meer my energie spandeer op mense wat constantly net iets bad te sê het van my nie. So wat ek doen is net ek staan van jou tafel af op, ek remove myself en ek go vir die sake van jou peace en vir die sake van my peace. En ek is nie hier om vir enige een te bewys my waarde nie, solank God tevrede is met wie ek is. En op die einde van die dag moet ons as mens verstaan dat God ag dit hoogtelik hoe ons mekaar treat. Hy ag dit hoogtelik hoe ons mekaar hanteer. Ek het al 'n tyd gelede besluit dat ek gaan nie meer mense se lelike maniere entertain nie. Stil bly is actually 'n baie goeie antwoord, want dit behou actually die vrede. En die woord van die Here sê geseënd is die vredemakers, want hulle word genoem kinders van God. Skoene is van Superbalist af. Oepsie. Anyway, so voor ons iemand wil oordeel en voor ons voel ons is gereg om ons opinie te lig en iemand wil lelik insê of iemand iets lelik wil sê, as 'n kind van die Here, wees versigtig wat jy uiter aan ander mense, want jy represent nie net jouself nie, jy represent vir God ook. En volgende keer as iemand lelik iets na jou kant toe sê en wil vir jou probeer afbreek met hulle woorde, wees versigtig hoe jy reageer, want jy represent nie net jouself nie, jy represent die Here. Ek sê nie jy mag nie reageer nie. Wat ek wel sê is, wees versigtig hoe jy reageer, want soms soek mense net 'n reaksie uit jou uit. Soms kom die vyand en hy wil 'n lelike reaksie uit jou uit kry sodat jy vir mense kan sê, kan julle sien, sy is nie eintlik wie sy sê sy is nie. Jy kan nog steeds respond, maar doen dit met liefde en doen dit met vrede. Ek is van Shein af. Jewelry, Shein en Black Diamond Jewelry. So die is my fit vir die dag, julle. Natuurlik die mees belangrikste touch van my outfit is dit. So dit is hoe ons lyk. Anyways, julle moet 'n mooi dag hê en onthou, kom ons dra mekaar.